Goeiemôre, maatjies. Vandag gaan ek en Tannie Nadine vir julle vertel van melk en waar dit vandaan kom. Melk kom van koeie af. Maatjies, koei is 'n mamma en 'n bul noem ons 'n pappa. 'n Koei het spene en 'n uier onder aan haar lyfie. Daar sit hy. Kom ons kyk bietjie. Hoeveel spene het 'n koei? 1, 2, 3, 4 spene het 'n koei aan haar lyfie. En die boer in die ou dae het 'n emmer gevat, 'n klein stoeltjie langs die koei gaan sit en op die stoeltjie gesit. Dan het hy die spene getrek, styf geknyp en getrek. En so het die boer dan die melk uit die koei se spene gekry. Maar deesdae het die boere slim planne gekry en hulle het melkmasjiene gemaak. En nou het hulle sulke pypies met goed aan wat so aan die koei se spene vassuig. As julle vir mamma vra, gaan Tannie Nadine vir julle 'n link stuur, dan kan julle 'n video kyk van hoe koeie vandag gemelk word. Daardie melk word dan uitgesuig uit die koei se spene uit so. Maatjies, dit loop in die pypies af en dit gaan dan in 'n groot staaltank in. En in die staaltank maak hulle dit vuurwarm en dan yskoud, baie vinnig. En dan noem ons dit, hulle pasteuriseer die melk. Kom ons sê bietjie, pasteuriseer. Klap weer saam, pasteuriseer. Maatjies, die melk gaan dan van daardie tank af word dit gepomp deur 'n vragmotor in 'n toetank in. In daardie tank ry die vragmotor dit na die fabriek toe. By die fabriek word daar verskillende goed gemaak van die melk. In die eerste plek sit hulle die melk vir ons in 'n houer. En dit is die melkies wat mamma by die winkel koop. Maar hulle maak nog baie lekkerder goed. Hulle maak room. Maatjies, room is nog wanneer die melkies baie ryk en lekker is. Dan sit hulle die melk in 'n roomskeier en dan kry ons melk en ons kry bottermelk wat so lyk of karringmelk. Met die karringmelk bak ons beskuit. Met die room maak ons roomkoeke en roomhuise, maatjies. Maar ook kan jy bottermelk maak van room. Julle kan vir mamma vra, as sy room het, dan kan julle dit in 'n klitser sit en julle moet dit nogal vir 'n lang rukkie klits. En dan kry jy die bottermelk en die botter. By die botter gooi jy bietjie sout by. Jy roer dit by en jy roer dit en roer dit totdat die sout opgelos is. Dis heerlik, maat. En dan kan jy dit op jou broodjie eet. Maar ook word daar van die melk kaas gemaak. En ek weet, amper alle maatjies is lief vir kaas. Maar daar word nog lekker goed van gemaak. Ons kry yoghurt wat ook van melk gemaak word. Dis te heerlik, maatjies. En dan kry ons joutjiesip. Almal is tog lief daarvoor. Die heel lekkerste goed kom laaste. En weet julle wat? Kondensmelk word ook van melk gemaak. Maar nog lekkerder is roomys. Roomys word ook van melk gemaak. Maar maatjies, wie hou nie van sjokolade nie? Dis die lekkerste van alles. Sjokolade word ook van room gemaak. Nou het Tannie Nadine vir julle die oulikste rympie storie geskryf. Kom ons luister en kyk 'n bietjie. Die koei het 'n probleem. Die boer trek aan sy speen. Die koei ruk weg. Die boer probeer dit veg. Die melk spuit 'n boog in die boer se oog. Die boer val om. Die koei dink, dis my kans om weg te kom. Sy laat waai. Die haan begin te kraai. Hy roep vir hulp, maar dis te laat. Die koei speel met sy maat. Kom ons sê dit weer. Die koei het 'n probleem. Die boer trek aan sy speen. Die koei ruk weg. Die boer probeer dit veg. Die melk spuit 'n boog in die boer se oog. Die boer val om. Die koei dink, dis my kans om weg te kom. Sy laat waai. Die haan begin te kraai. Hy roep vir hulp, maar dis te laat. Die koei speel klaar met sy maat. Nou maatjie. Maatjies, dis genoeg vir vandag. So ons sê, julle moet lekker speel en lekker room maak en melkies maak, drink en roomys eet. Tata, maatjies!